Ons vier Vrydag hier op die groot ontbyt en dit beteken ietsie vir ons soettandjies, né, nee, Chef Aiden Pienaar? Ja. Môre. Môre, hoe gaan dit? Lekker. Wat maak ons? Alright, so ons maak 'n brood en botterpudding. Maar nie net 'n normale een nie, ons maak dit met croissants. So hy's 'n bietjie bougie. Okay, ja, ek weet. Bougie soos bougie. Bougie soos in okay, so tradisioneel is bread and butter pudding gemaak met dagou brood. O, Maar hier het ons okay, croissants. verstaan. So hierdie is bietjie hoër Botter croissants. Hoër klas of Ja, 'n bietjie hoër klas, bietjie meer kalorieë, maar dis fine, who cares? Okay. Kalorieë. Kalorieë, kalorieë. Okay, ek hou daarvan. Ek's mal daaroor. Gaan ons. Alright, ideal melk. Okay. So ek sal natuurlik vir julle die resep gee, maar as julle kan onthou, 250 ml, half half. Okay. So dis Soos ideal melk en gewone melk. So 125, 125. Okay. Okay. En gewone melk. Okay. Dan gaan ons in met 'n bietjie suiker en kaneel. Okay. So dit gaan regtig soos, ek meen, dit is nog nie Kersfees nie, maar dit gaan ruik soos Kersfees. Hoorie, dit ruik verruklik hier in die Daar's een in die ateljee. oond. Ek het gesien daar's 'n broodjie in die oond. Ja. Ja. Is nie so aan hierdie keer nie, dankie tog. Okay, vanilla essence. Vanilla Ja. essence. Net so toetseltjie, okay, want dit is, yes, dit kan Hoorie, nogal ek neem aan sterk jy word. weet hoeveel jy ingooi, want dit voel vir my asof jy sê 125 Weet jy ml. wat, daar is geen reëls met kook nie. Okay. Is dit? Dis hoe Dis ek gaan na smaak. Ja, dis smaak, dis veel, jy weet. En 'n eier. Okay. 'n Eier of 'n eier? 'n Eier. O, okay. Ek wou net seker maak. Is twee Weet verskillende jy wat goed. is 'n Ja, eier, Aiden? 'N eier. Aiden. 'n Eier. Aiden. Is dit Aiden of Ouden? Ek weet net François hou nie van eie Ek hou nie van eier nie. Nee, definitief nie. Okay, so dit is ons mengseltjie. So dit kan jy eintlik gebruik vir French toast ook, as jy nou Okay, wil. dan doop jy nou 'n broodjie daarin en dan bak jy hom. Ja. Okay. So die croissant wat ek hele dag gister gebak het. Ek kan sien, sjoe, hy's baie vars. Ja. Moet hom nie te, jy weet, klein skeer Breek nie. nie. Ja. Okay. Jy wil 'n bietjie tekstuur hê, jy weet, ek like 'n tekstuur dingetjie. Moet ek iets roer? Ja, jy mag maar. Dankie. Okay. En laat hy bietjie sit. Okay. Hy moet nou week, hy moet nou week binne in hierdie sousie, nee? Want as jy hom nou in jou dissie gaan sit soos dit, jy wil nie hê daar moet droë stukkies wees in. Ja. Hierdie pannetjie is te Ek weet. klein vir my, Aiden. Ja, Hy is so te dit klein. is vir een persoon. Natuurlik as jy nou vir meer soos van met die rugby hierdie naweek, jy kan 'n groot bak maak, okay. Maar een croissant is basically een persoon. Aiden, maar Hierdie ek voel nou pannetjie. beter oor, want ek het gedink jy gaan nog verskriklik baie botter ook bysit, of is dit nog op pad? Nee, dit is Want die genoem botter brood is en klaar in die croissant. Ja, daar's baie botter in. Maar Waar dan is die is dit botter? eintlik nie O, daar. so baie In die croissant, kalorieë ja. nie, O, man. goed. Sorry? Dan is dit nie so baie kalorieë nie. Klein bietjie suiker. Chocolate. Kan mens die suiker, Dis klein, kan mens man. as mens nie suiker wou eet nie, nê? Kan mens dit vervang met heuning? Jy mag maar. Ja, definitief. Of dan nou kunsmatige versoeters as mense nou Ja, as jy wil. dit ook wil gebruik, ja. nê? Maar ek meen, jy het toch klaar croissants en daar's suiker daarin. Ek Oh! Why not? Okay. Ek is sommer opgewonde. So dit is nou die mengsel. Ons gaan reguit in ons bakkie in, okay. So maak Dis 'n seker klein pannetjie hierdie. Ek weet nie, dit sal nie Ek vir my sê werk mos, nie. dis nou vir een. Jammer vir die span daar buite, maar julle gaan moet veg oor hierdie ene. Gelukkig staan ek hier. Ah, so, jy is die naaste. Ja, absoluut. Ek is die naaste, kry eerste die beurt. Okay, so hierso is hy nou. Maak seker jy kry al die vloeistof daarin, want die wat se naam, die eier maak hom set. Okay. Okay. Dan hier het ek bruinsuiker. Nou die oond is nie warm genoeg om die bruinsuiker te smelt nie. Wat hy gaan doen is hy gaan hom crispy maak. Wow. Ja, so dis 'n bietjie van 'n cheat code. So in plaas dat mens daai soos daai vlamme gebruik wat jy hom braai, exactly, ja. ag, brand, Ja. sit jy nou Exactly. Okay. So hy gaan oond toe 15 minute, 180 grade. Laat ek net gou hier loer. Ja, haal die baba uit die oond. Fantasties. Gaan ons hom uit Ag, die die brood. broodjie. Ons haal die broodjie uit die oond en sit die ander enetjie in. Okay, ek het amper my lappie vergeet. En dis hoe hy lyk. Ja, Aiden. Sien. Hoorie, gaan jy hierdie nou eet saam met die rugby tussen Suid-Afrika en Nieu-Seeland nou môre middag? Gaan dit vir jou Yes, poerientjie hoorie, wees? Ek wil myself nie deur daai stres sit hier. So ek weet nie of ek die laaste 10 minute moet kyk of net die voorste 10 minute nie. Ek het 'n idee. Bak die dingetjie en dan as die rugby verby is of 10 minute voor dit by is, dan gaan Ja, sit jy. wanneer ons wen, dan eet ek hom. Ja. Okay, julle love die julle weet ek love hierdie fake room. Okay, julle kan roomys gebruik. Dis regtig waar jou kreatiwiteit kan uitkom. Jy kan vars bessies insit. Jy kan roomys, jy kan Om hom nog gesonder te maak. Exactly, Ja, ja. bessies. Jy kan bietjie sous soos 'n chocolate sous of 'n caramel sous opsit. You name it. Maar Okay, kom ons spuit doen nou die hierdie room op enetjie. laat ons nou dit kan proe. Ek kan nie meer wag nie, my ou, ek is Dis hy. so, kyk hoe mooi lyk dit. Okay. Het jy vir ons 'n arbeidjie hierbo op? Ek het nie. Het jy? Nee, maar ons kan dit Ah, okay. ons kan 'n chocolaatjie opsit. Kan ons? Ons mag maar. Mag ek? As hy. Kyk net As hy daar. brood en botterpudding moet dit nie raak. Hy is verskriklik warm. Delicatessen. Okay, met croissants. Kyk net hoe mooi. Jo. So dit maak nie saak dat mens hom nou weer bak nie. Nee, glad nie. Nee. Ek bedoel, hy gaan ek nie meen, taai word of iets. Nee, glad nie. Hy gaan net, soos ek sê, dis net bietjie extra elevated, jy weet. En daar's baie flavour in 'n croissant, so hy kan hom net beter maak. Oeh, hy is Hou hittig. vas daar. Hoorie, mag ons maar proe? Natuurlik, go for it. Ja. So aan, wil jy Dis happy? Ja. Dis hier Nee, vir 'n rede. kan nie Hier kry so nie. aan, jy kan maar vat hierso. Hierso. Oh, Moenie- wag, laat ek nie eet voor jou nie, laat ons kyk wat is die lekkerste. Want die wie is die moenie raak lekkerste? nie. Maar Ja, hoekom? is okay, is Kan okay. ek maar vat? Ja. Shame, so aan Aiden wou graag 'n happie gehad. Ja, nou Hier het is ek net nog 'n happie vir hom ook oor, net hoor. Jy moet nou Ek was nou geïnteresseerd geweest om te sien of die idealmelk dit nou pap gaan maak, maar ek neem aan as hy nou bak in die oond, dan word hy lekker. Oh. Wag nou vir my. Okay, 1 2 3. 1 2 6. Yes, julle is selfsugtig, hoor. Wag nou vir my. Oh, sorry. Oh, sorry, ja. Ekskuus, maar jy kan nou nog gaan. Jy het nou klaar jou doel gedien. Oh my Ons gaan nou net hierdie pan vat. Oh, hierdie is Dis lekker. Hoor. Ek moet vir jou sê, ideal melk is my ideal. Sê julle ideal Bestanddeel. Ideal melk. Ons sê ideal melk. O, Wat sê idle. jy? Was Jock idle? Idle melk. Jy moet nie idle nie. Jy moet net ideal wees. Okay, wel daar gaan die pudding, julle. O, daar gaan Fransman. Hallo Aiden. Hallo Aiden. Aiden. Ek wou dit vir myself vat, maar jo, julle, Aiden is baie. Sal mens appels en perskes en so goed ook kon ingooi as jy wil gaan dit pak maak. Jy kan rosyntjies binne sit as jy like, rosyntjies like. Boop sal jy vars vrugte. Jy sal dit nie regtig kook nie. Bessies is die beste ding om te doen. Kyk, Chef Aiden Pienaar is die beste ding op 'n Vrydagoggend in die kombuis hier. Jy was nou offisieel die room op ons Vrydag. I dub thee. Nou sê. Nou Net sit hierna. Neesie verby. Baie dankie. Ja, en myne ook. Net hierna, tuin in die ateljee.